Kom binne gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en indoor van hier tot daar. Kom binne gaan saam, waar die wind ons waai, is die wêreld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Sit, raak rustig en maak jou reg vir 'n Vrystaatkuier in Wepener by Kobus Rousseau en sy vrou Sandra Kotse, RSG se Evert Snyman en Vicky Sampson van African Dream Farm. Dan kook Carmen Niehaus met inseisoen vrugte en Dieter Boer op klein skaal. In die suid-Vrystaat se semi-woestynlandskap, bekend as die Transgarib Hooglande, net 110 km suidoos van Bloemfontein, kruip die dorpie Wepener weg. Dit is in 1867 gestig op die oewer van die Jammerberg Spruit, 'n sytak van die Caledon rivier. Soos gewoonlik het ek 'n bietjie navorsing gedoen voor my besoek en die inwoners gevra om enige foto's, staaltjies of interessanthede aan te stuur. Hiermee so lank 5 kitsfeite oor Wepener. Die dorpie is 7 km vanaf die Lesotho-grens. Die berg wat julle daar sien, sy naam is die Jammerberg. Jammer, maar ek weet nie waar hy sy naam vandaan kry nie. Daar is net een gastehuis op die dorp en hy is alom bekend vir sy heerlike beesterpotjie. Die dorp is vernoem na ene Lou Wepener. So lyk hy. Lou Wepener het in 1865 die boere gelei in 'n oorlog teen die Basotho koning Moshoeshoe die Eerste. Hy is oorlede tydens een van die gevegte en hierdie standbeeld is 100 jaar later ter herdenking van sy dood opgerig. Die standbeeld is voor die stadsaal opgesit met gedenkhekke wat daarin lei. Die saal is in 1927 uit sandsteen gebou, een van vele strukture in die dorp wat 'n kenmerkende Vrystaatse beeld uitdra. Nog so 'n praggebou huisves die NG gemeente wat reeds in 1870 gestig is. Die kerk is met sy oorspronklike toring in 1884 in gebruik geneem. Ongelukkig het die toring kort daarna in duie gestort, maar is in 1889 vervang met hierdie een. Hoeveel trappies? 56. En hoe weet ek dit? Want ek gaan nou self daarop stap. Lenel is op pad na die koperklok bo in die toring. Dit was vir 40 jaar stikkend, maar gelukkig het 'n werktuigkundige dit weer aan die gang gekry en onderhou dit steeds. Wow, hoe jy dit toe gemaak het hierso. So 'n pragtig van 'n masjien maak vir Silas die klim die moeite werd. Ja, nee, dis die moeite werd. Dis mooi, nee. Pragtige oorlosie. Jy sal sien hy is in 1885 deur William Potts en Sons van Leeds in Engeland gemaak. En dis een van die min oorlosies wat nog in 'n oorspronklike werkende kondisie is. Daar's baie ander oorlosies wat aan gewerk is wat nie meer oorspronklik is nie. In die 1970s het hy gaan staan. Nou niemand kan bewys hoekom het hy gaan staan nie. Nuuskierigheidshalwe, die 4 Mei 2012 het ek opgeklim om kom kyk net om te sien hoekom werk die horlosie nie, want ek bly langs die kerk, maar vandat ek in Wepener bly, het die horlosie nog nooit gewerk nie. En opgeklim en dit was nie 'n mooi gesig nie. Duwe wat die nes gemaak het, uile wat die nes gemaak het, geraamtes, vuile goed, mis. Die horlosie was letterlik toe van die mis. En ek is gevra deur die eiendomskommissie, kan ek die kwotasie insit? Ek het gesê nee, ek gaan nie kwotasie insit nie, want daar's niks fout nie. Hulle het almal gesê dis onmoontlik. Opgekom en ons het begin skoonmaak in die 7de Junie het ek hom eerste keer gekry dat hy loop. Hy het nog nie presies tyd gehou nie. Die 12de Junie was my laaste dag. Dat ek hom presies weer op tyd gekry dat hy presies op die sekonde tyd hou. Daarop is ek baie trots. Ek weet in 1885 was daar nie elektrisiteit nie. So verduidelik vir 'n moderne meisie soos ek, hoe werk hierdie oorlosie? As jy weet, werk 'n grandfather's klok, werk presies dieselfde. Net baie groter, baie swaarder, verder geen verskil nie. Hy is baie sensitiewer as 'n grandfather's klok. Hy is so sensitief, ek kan hom met 'n haartjie kan ek hom stop. Wauw! Het jou in jou lewe so kerkhorlosie opgewen? Dit is seker die eerste keer vir alles. Nou kom ons probeer. Ja, sy, kom ons probeer. Lekker, nee. Sjoe, dis harde werk. Wel, om die pendulum te laat swaai, moet jy krag hê om 160 kg op te wen.
Buiten die dorp het Lenel meer gaan uitvind oor die brug wat in die 80s tot Nationale Museum verklaar is. Lenel, jy weet ek al, dit is Jammerberg daai. Dit is die rede hoekom hierdie Jammerberg drif genoem is. Want vroeë jare voor hier 'n brug was, was hier seker swart klippe. Die rivier was baie diep geweest en daar het 'n drif geweest vir die perrekarre en die ossewaans. En toe het die ou mense gevra vir 'n brug vir die regering. En toe die regering gesê, ons sal 'n brug bou as die verkeer dit regverdig. En toe hulle 'n telling hierso. En in daai week wat hulle die telling gehou het, het die manne hier en weer gery met perrekarre en ossewaans en troppeskape en beeste en what have you. En hulle het so verkeer gehad, dat hulle toe besluit hulle gaan die brug bou. Hy is in gebou in 1896. Die hele staal konstruksie, die hele als, is gebou in Duitsland. Toe het die boere nou maar die klippilare gebou. Toe kom die brug aan in stukke met die skip tot in PE. Vandaar het hulle met ossewaans gekom. Dit het seker 'n paar maande gevat. Toe het hulle nou die brug opgerig. Niemand weet hoe hulle hom opgekry nie. Nou ons glo maar dat maar osse gehad en toue, spantoue en bome gesaag vir steiers. Ons sal graag wil weet hoe hulle dit gedoen. Wel, die ou mense het duidelik hulle storie geken, want as my berekeninge reg is, het hy oor die 100 jaar gehou voor sy opgradering. Ja, en hulle het dit goed gedoen, want hy hou nog steeds. Beslis, maar ek sal moet wikkel vir my volgende afspraak. Kyk of julle weet wat dit is. Dit sal seker help as 'n mens weet dat naas rooi vleis die grootste uitvoerproduk van Wepener sand is. Bye-bye, oom! Bye-bye. Hier is 5 plekke waar goeie gehalte bousand gemyn word, vir veral die Bloemfonteinmark. Dit word op 2 plekke ontgin, in die Wepener sandspruit wat uitloop in die Calydon rivier en in die rivier self. Ek is 'n stadsjappie en het eers geweet om mens kan myn met sand nie. Ja, mense kry 3 soorte sand, ja. Dis bousand, pleistersand en betonsand. Jy pleistersand wat ons hier die rivier uitpomp, dit gebruik hulle in Bloemfontein om die huise te pleister en daai goede. En dis die meeste wat ons myn hierso. En pleistersand is die fynste, hy is fyner as betonsand en hy skoner ook as al die ander sande. Bousand is meer, as jy hom in jou hand so toemaak, dan klou hy mekaar vas, soos klei. En dit is hoekom hulle dit gebruik as bousand. Betonsand haal ons hier langs die kant uit, maar dit is maar skaars hierso. Hulle gebruik dit om bakstene mee te maak en om konkreetvloere mee te gooi. Hy's grover en hy baie klippertjies in. Die vlot is in die rivier in. Die pype daarso gaan tot by die pomp en dan het hy 'n suigpyp wat binne in die water ingaan. En hy suig die sand en water op en dan gaan dit deur die pype tot binne in hierdie damme. Die water gaan self uit die dam uit weer terug in die rivier in. En dan bly die sand agter. So, as jy weer bou, kan jy Wepener sand aankoop. Naby die dorp is die knelpoortdam wat in 1988 gebou is. Deur die toename van sluk het sy kapasiteit van 115 miljoen kubieke meter afgeneem na sowat 16. Maar dit plan nie die manne wat barber vis nie. Woelie, ek herken jou sommer dadelik van die foto met die reuse vis. Ek onthou dit nog baie goed. Dit was so 'n paar maande gelede toe het ons eendag hierso kom visvang. Weet jy, dit was 'n baie groot geveg gewees. Hy het my met die kanoe rondgetrek op die water. En dit was 'n hele ruk gewees. Daardie vis het so ongeveer 16 kg geweeg. Woelie, ek dink jy oordryf 'n bietjie met daai barber. Ek skat hom eerder so 7 kg. Ja, nee, daai jaloesie van jou. Daar's die bewys in Lenel se hand. Jy is net jaloers. Behalwe barber kry jy geelvis, onderbek, karp en swartbaars. Ek is maar 'n groentjie as dit kom by visvang, maar julle lyk soos presisie manne om by te leer. Ja, jy weet ons is maar dis ons sport wat ons naweek hier in Wepener doen. Ons is gereeld hierso. Ons hengel baie spesifiek vir barber. Ek het gehoor jy wil ook vandag 'n visstok vashou. My visgereedskap is soos my vrou. Ek leen haar nie graag uit nie en ek leen nie ander man se nie. Maar ek sal vandag oorboord gaan en vir jou visstok leen. Maar jy het seker tog 'n paar wenke vir my. Om barbers te tokkel is 'n baie ingewikkelde hengelproses. Jy moet die regte asie, viskoppe, visse, platanas, voeltjies. Barbers kom op as die water stil lê. Dan kom soek hulle suurstofboot. Dan sien jy hom duidelik wy. Hy kom op en haal hy asem bo. En dan is hy redelik aggressief ook. Dan kan jy tot baie naby aan hom loop en dan roep jy hom met jou visstok. Die stywe lyn hengel is nou weer heeltemal anders as tokkel. Jy sit jou visstokke basies soos ons nou hier neer. Jy gooi jou lyn in, sit vir jou polisieman aan en jy sit en wag tot hy optel voor. Is jy reg om die visstok in jou hand vasthou? Absoluut. Jy moet dit nou net nie vandag te veel geniet nie, want jy kan nie elke naweek saamkom.
Ons dink die Linnel gaan te vinnig regkom nie. Gelukkig kon sy die verskoning gebruik dat sy nog 'n bietjie vir Pasella moet rondgrawe in die geskiedenis van Wepener. Die is die Lord Fraser Gasthuis, 'n gesellige bly en eetplek wat saam met die geskiedenis van die dorp loop. Hierdie was die tuiste van Lord en Lady Fraser vir 2 tot 3 maande tydens hulle jaarlikse besoek aan Suid-Afrika. Lord Fraser het sy sig verloor gedurende die Eerste Wêreldoorlog toe hy net 19 was, maar blind of nie, hy het 'n vol lewe gelei en is oorlede op die ouderdom van 77. Die Frasers het algemene handelaarswinkels in Lesotho bedryf en al hoofkantoor in Wepener gevestig. Een van die gewilde kunstenaars in die dorp is ook die man wat soggens koerante aflewer. 'N Mens sou kon sê dat Tabang Mafoso vol draadwerk en ook ander kuns is. Wat 'n wye verskeidenheid en jou stempel is duidelik sigbaar op alles. Kan jy nog onthou wat die eerste ding was wat jy gemaak het? Die eerste ding wat ek gedoen het, dis hierdie lieflik overall. En dit het vir my so 3 maande gevat. Die eerstes, hulle was bietjie slordig gewees het. Nou, oor 3 maande, toe kry ek hulle perfek. Toe word ek een van die Wepener se entrepreneur en Wepener. Soos nou, toe doen ek hulle net so chop, chop, chop. Toe is die mense, wat kan ek sê, trots op my werk. Toe die idees kom, toe kon ek nie hulle gestop nie. Jy is duidelik baie passief oor jou werk. Oh, ek is baie bly as jy so sê ook, want die ding is, dit help nie om skam te wees nie. Jy moet saam met die mense gesels. Jy moet nie sê, hulle gaan vir my laag. Nee, gaan voor het. Gaan voor het, want naderhand, daar is iets wat jy gaan kry, soos hulle sê, if you snooze, you lose. Wyse woorde. Praat van woorde, Linnel het ons vroeër vertel van die gastehuis se beesterpotjie wat mense van heinde en verre lok om te kom proe. Plaaslike vleis, plaaslike gasvryheid, dis mos lekker. Uiteindelik die befaamde beesterpotjie. Ek hoop hy's net so lekker soos die geselskap hier in Wepener. Net so lekker soos jou geselskap, Linnel. Gesondheid! Wepener se vroeë geskiedenis is deurvleg met oorloë tussen baie faksies. Maar vandag omarm 'n rustige plattelandsuit die dorp en sy inwoners. So miskien besluit Linnel tog om terug te kom om nog 'n keer daai barbers te dokkel. Of sommer net weer heerlik met Wepener se mense te kuier.